Nel, Michaela, dit is een voorrecht dat ons als gemeente samen met julle hier so kan staan. Soos wat ons die taak uitvoer wat Jesus vir ons gegee het. Het gesê, bring hulle na my toe. Daar is net vluchtig vier puntjies. Ek gaan net my kaartjies of my notas. Daar is net vier puntjies. Hoekom ons hierdie doen? Die eerste ene is om dankie te sê. Want ons weet dat dit is een wonderwerk geboorte. En die route, die paadjie wat gestap is, die wandelpaadjie wat gestap is, tot hierso besef ons dat dit is een groot voorreg, dat julle as ouers haar as een geskenk gekry het. En so mooi geskenkie. En ons wil dit erken vandag, dat dit is een waardevolle geskenk wat ons gekry het. En dit gaan ook julle taak wees as ouers om haar te laat besef die waarde wat sy het. Ons weet dat hierdie wereld probeer alles afbreek, sodat ons nie kan besef, en onthou wat het ons gesê, kinders gehuil, geskree, gelag, is welkom in hierdie gemeente, want dit beteken ons lewe. Nee. So, ja, so ons moet al het besef wat sy waarde sê. En dan die tweede enekie is net, dat julle as ouers vandag een verbond sluit, om die kind in die liefde van God groot te maak. Julle maak een belofte voor God, en voor die gemeente, en ook voor julle familie, dat sy belangrik, die belangrikste ding sal wees. Ek sê altyd, het een van julle besluit om hier so te wees. Nie een van julle het enige seggenskap oor julle geboorte gehad nie. Net so het sy nie seggenskap gehad oor haar geboorte nie. So die verantwoordelikheid van ouers is altyd ver meer as op die kinders. En dit is soveel meer van belang dan dat ons dit besef in die manier hoe ons ouerskap. Ons liefde moet betroubaar wees. En vir my is liefde nie net een groot vakantie elke jaar nie, maar dit is in die klein bewegings, die klein besluite, elke dag wat constant betroubaar is. En dis liefde. Ja. En dan sy stem saam. En dan die derde enetjie is dat die kerk, ek praat nou met die gemeente, dat ons ook verantwoordelikheid sal neem vir hierdie gesin. Dit is baie belangrik dat ons besef dat ons saligheid is nie afhanklik van kerk nie, maar dit help vir kerk, of kerk help vir ons saligheid. Wat bedoel ek daarmee? Ek bedoel dat die Here het in sy onsaglike wysheid dit goed gedink om 'n gemeenskap van gelowiges te skep, sodat ons mekaar kan opbeur, kan ondersteun. En ouerskap is nie speletjies nie. Ek sit met twee kies daarbo, maar dit is die grootste vreugde wat mens kan ervaar. En ons as gemeente is hier om julle te help. En dan die laaste puntjie is die inseening van elke tot diensbaarheid. Dat julle al sal groot maak om te besef hoe belangrik dit is om aan medemens te dien. En ek weet van die bietjie wat ek met julle gewerk het, dat dit is ook julle uitgangspunt. En om die beginsels om te leervaar, om karakter te bou, en om geleentheid te skep vir hom te dien. En ek dink dit is baie belangrik. En dan wil ek net 'n Bybelversie vir ons lees, en dan gaan ek julle 'n vraagie vra, en dan is ons klaar. Eers dan 'n gebed, 'n toewydingsgebed. So ek vra, for those of you who have your Bibles with you, die wat julle Bybelspel het, ons gaan na Deuteronomium 6, Deuteronomy 6, vers 4 to 7. Is 'n baie bekende gedeeltekie. En het lees soos volg. Luister, Israel. Die Here is ons God, die Here alleen. Jy moet die Here jou God met jou hart en siel lief hê en met al jou krag. En hierdie woorde wat ek vandag vir jou voorskryf, moet jy op die hart dra. Herhaal dit vir jou kinders en praat met hulle daaroor wanneer jy in jou huis sit en wanneer jy op pad is, wanneer jy gaan lê en wanneer jy opstaan. En dit is my gebed vir julle, dat dit die omgewing sal wees wat julle skep in julle huis. Dat sy die liefde van God kan ervaar, deur die liefde wat julle vir haar wys. Ek gaan nou vra, dat die ouderling en
die predikant saam met my hier voorkom staan, en dan gaan ons een toewijdingsgebed vir julle doen. In die verlede sou ek die kind vasgehou het, maar ons weet volgens die protokol sal dit nou nie toepaslik wees nie. Ons sal net so staan rondom hulle en hulle arms geestelik oplig in hulle ouerskap. So aanvaar julle hierdie verantwoordelikheid. En ek wil die gemeente en die familie wat hier is ook vra, aanvaar julle hierdie verantwoordelikheid om nelike op te rig in die liefde van die Here. Amen. Ons gaan kniel. Julle kan ook kniel as julle wil, maar as dit nie moontlik is nie, kan julle ook net so staan. Ek weet dit kan dalk 'n bietjie moeilik wees. Ons buig ons hoofde. Onse Vader wat in die hemel is. Wat 'n wonderlike voorreg is dit nie om op hierdie pragtige Sabbatdag 'n babietjie na U toe kan bring. Soos wat U ons gevra het ons moet doen. Hulle het 'n baie spesiale plek in U koninkryk. Soveel so dat menigte male het U die aandag gevestig op die belangrikheid, die waarde van die jonges tussen ons. Vader, vanmôre bid ek ook vir Nel en vir Michaela as ouers. U weet die vrese wat daar is, U weet die tekortkominge, maar in alles weet U dat U het hulle bestem vir hierdie taak. U het ja gesê vir lewe en dit is hoekom hulle hierdie voorreg het as ouers. Mag U seën op hulle rus, soos wat hulle die verantwoordelikheid aanvaar. En mag ons weet, ons het nie eens nodig om te bid vir Nelleke nie, want U, sy is die belangrikste ding in hierdie hele wêreld vir U. En ons aanvaar dit vanmôre as gemeente ook ons verantwoordelikheid om hierdie gesin te ondersteun. En ons bid dit alles in die naam van Jesus, ons Heer en Meester. Amen. Dankie. En dan hierdie enetjie is vir jou. Dat is vir jou. Daar. I say. Dankie julle. I say. Ek nooi nou uit, ons gaan staande saam sing, lied 153. Yeah.
Geseënde Sabbat, geliefdes. Dit is een voorreg om in die huis van die Here te kan wees. Ek gaan vir ons vra dat ons Bybels oopmaak by Handelinge hoofstuk 16. Can I ask that we turn in our Bibles to Acts chapter 16. En ons gaan lees vanaf vers 22 tot en met 34 en vers 40. So verse 22, chapter 16, verse 22 to 34 and verse 40. Dit lees soos volg. Ach, ek is nou by 17. 16. Die skare het toe teen hulle gedraai en die stadsbestuurders het hulle klere laat afskeer en beveel dat hulle met stokke geslaan moet word. Nadat hulle met baie houwe geslaan is, is hulle in die tronk gegooi en is die tronkbewaarder opdrag gegee om hulle goed te bewaak. In die uitvoering van hierdie opdrag het hy hulle in die binnenste deel van die tronk gegooi en hulle voete in die blok vastgeklem. Om middernacht was Paulus en Silas bezig om te bid en tot lof van God te sing en die gevangenis het na hulle geluister. Skielik was daar een hevige aardbewing sodat die fundamente van die tronk geskud het. Al die deure het onmiddellik oopgegaan en almal se boeie het losgegaan. Die tronkbewaarder het wakker geskrik en toe hy sien dat die tronk se deure oop was, het hy sy swaard getrek en wou homself doodmaak omdat hy gedink het dat die gevangenis ontsnap het. Maar Paulus het hard uitgeroep, moenie jouself leed aandoen nie, want ons is allemaal hier. Die bewaarder het vir lig gevra, ingestorm en bewend voor Paulus en Silas neergeval. Hy het hulle na buiten gelei en gesê, meneere, wat moet ek doen om verlos te word? En hulle het geantwoord, glo in die Here Jesus, en jy en jou hele huishouding sal verlos word. Hulle het toe die woord van die Here aan hom en allemaal in sy huis verkondig. Hy het hulle op daardie uur van die nacht saamgeneem en hulle wonde gewas. Hy en al sy mense is onmiddellik gedoop. Hy het hulle na sy huis geneem en 'n ete voorgesit. Hy en sy hele huishouding was jubelend, omdat hulle tot geloof in God gekom het. En dan vers 40. Toe hulle uit die tronk kom, het hulle na Lydia se huis gegaan. Daar het hulle die broers gesien, hulle moed ingepraat en vertrek. Mag die Here die lees van sy woord seën. Amen. Kom ons buig net ons hoofde vlugtig en nooi die Gees uit. Onse Vader wat in die hemel is, mag U op ons rus, sodat ons kan verstaan wat U woord vir ons probeer leer. En nie net kan verstaan nie, maar die krag kan hê om dit te kan doen in Jesus naam. Amen. Het jy al ooit gewonder watter type mens Paulus moes gewees het? Naas Jesus is Paulus se verhaal seker die beste gedokumenteerde verhaal in die Nuwe Testament. Ons kry nie net die handelinge van Paulus opgeskryf as 'n historiese oorvertelling in die handelinge nie, maar ons het 'n hele paar van Paulus se briewe in sy eie taal en partygedeeltes in sy eie handskrif. Ons weet hy het 'n skriba gehad wat hom gehelp het om sy briewe te skryf. Paulus het daarvan gehou om die seën en die groete in sy eie handskrif te skryf en sou dan vir die lesers vertel, hier skryf ek nou met my eie hand, kyk hoe groot is die letters. Dan, deur die loop van Paulus se verhale, soos hy die sendingreise aangepak het en sy werk partykeer vir 3,5 jaar op een plek was, kry ons 'n portret van die persoon wie Paulus was. Hy het ook in sy briewe oor sy persoonlike struwelinge en uitdagings geskryf, wat vir ons verder inkleer wie hy was. Ek het al baie oor Paulus gepreek in my bediening, want daar is net soveel invalshoeke wat mens kan gebruik as prediker. En vanmôre wil ek weer eens, soos ek in die laaste paar preke gedoen het, die lyn trek van een van Paulus se ondervindinge na ons hedendaagse konteks en nog meer direk na die ondervinding wat ek en u ervaar op 'n persoonlike vlak van dag tot dag. Deur die analisering van die verhaal van Paulus en Silas in die tronk en hulle wonderbaarlike bevryding kan daar vir ons hoop geskep word in 'n tyd waar ons ook mag voel
asof ons in een tronk zit met kettings vastgeboeid. Nieuwe leven. Of in andere woorden, leven wat teruggezet wordt, is hoe mens herleving kan verwoord. Herleving is iets waarna meeste van ons smag, is dit niet. Kom, ons maak net ons oor vir 'n oomblik toe. Dink aan een tijd toe jy kon hardloop en nie moeg raak nie. Derek, ek weet, jy kan nog steeds fietsry en nie moeg raak nie. Maar die tijd kom, die tijd kom. Een tijd wat jy so gemotiveerd geleef het, dat elke ochtend as jy jy oor oopgemaak het, was daar een lis vir die take wat voorgeleid. Een tijd wat jy ure en ure sou ry achter liefde aan, sonder om twee keer te dink. Party is nog in daardie fase van hulle lewens. Maar selfs al kan ons al hierdie goed nog doen, is die idee van lewe wat ingeblaas word in 'n mense lewe iets waarna elkeen van ons smag vanoggend. Dit wil voorkom asof die omstandighede van die wêreld lewe stelselmatig uittrek. Soveel meer na die jaar en 'n half wat die ganse mensdom ervaar het. Paulus se verhale is deurtrek met stories van herlewing. Dit is nogal indrukwekkend dat die verhale van herlewing iets wat uitgebalanseer word met verhale van protes en vervolging. Het u dit al opgelet? Menigde male moes Paulus vlug of tereg staan op aanklagte en die ironie van die saak is dat meeste maal was hierdie protes stories aangeteken as iets wat in die sinagoges of tempels plaasgevind het en die herlewing aangeteken as iets wat in die tronke plaasvind. In die geval van ons skriftuurlesing vir vandag kry ons dat Paulus albei ervaar het, protes en herlewing. En weer eens vind die herlewing plaas in die tronk, nie die sinagoge nie. Dit wil voorkom dat boeie 'n beter katalisator is vir herlewing in 'n persoon se lewe as 'n warm kerkbank, as ons hierdie stories lees. Wanneer daar vryhede van burgerskap ontneem word, veronderstel, blyk dit of die vryheid wat die evangelie bied soveel meer krag het as ons na geskiedenis kyk. As ons noukeurig die verhaal lees, besef ons dat daar vier elemente is wat vir ons duidelikheid kan gee rondom hierdie verskynsel van herlewing in tronke en boeie. Paulus en Silas word gegryp, lyfstraf gegee en in die tronk gegooi en daar word spesifiek gesê, maak seker jy bewaar hulle met 'n arensoog. 'n Valkoog, arensoog. Let op dat Lukas hierso teenwoordig was. Hy skryf in die eerste persoon in hierdie versies. Hy sê, ons het gegaan. Toe sien ons. Net Paulus en Silas word egter gevang in hierdie verhaal. Partykeer wanneer dit by krisistyd kom, kan ons dink ons is alleen. Daar is niemand wat verstaan wat se kettings my vashou en hoe donker my tronksel is nie. Broers en susters, ek wil vandag vir u sê dat die kind van God is nooit alleen nie. As kerk het die Here juis voorsorg getref dat die evangelie sal sorg dat daar wel iemand is wat saam ons is. Wat saam ons die las kan dra en ons ondersteun terwyl ons in hierdie spreekwoordelike boeie sit. Daar was duidelik ander gelowiges ook teenwoordig, maar net Paulus en Silas bevind hulle in die tronk, seer lywe en moeg. Maar hier is die eerste les wat ons leer, rakende herlewing. Die tronk kan nie gebed stil hou nie. Geen aardse mag kan gebed stil hou nie. Vrienden, ons lees in vers 25 hoe dat Paulus en Silas teen middernag met eina lywe bid en lofsang bring tot hulle Here.
Ons moet besef in hierdie oomblik dat die teespoed het nie iets niets in Paulus en Silas opgewakker nie, maar dat het iets was wat al klaar betrouwbaar in hulle levens gebeur het. Vers 16, wat nou voor hierdie gebeur, vertel vir ons dat die gelowiges op pad was na 'n plek van gebed. Vir Paulus en Silas was gebed lewe gewees. Onthou in my laaste preek het ek oor hierdie aspek gepraat en uit watter hartsbegeerte Jesus se disippels vir hom gevra het om hulle te leer bid. Vir die gelowiges moet gebed lewe wees en nie iets wat gereserveer is vir 'n krisistydperk nie. Ek besef as ons bid anders wanneer ons in nood is. Dis waar. En dit is die voorbeeld wat ons het van Jesus ook, hoe nader hy aan die kruisdood gekom het, hoe meer intiem en ernstig, of nie intiem, meer ernstig, het sy gebed geword vir sy disippels. Maar gebed se belangrikheid was deurlopend dieselfde. En dit is wat ons hier in Paulus en Silas se geval ook sien. Hulle was geregtig op slaap. Hulle kon maar gewag het vir die oggend en weet dat hulle nog die Romeinse burgerskapkaart kan speel om vrygelaat te word. Maar die nood het die lewe wat in Paulus en Silas aangewakker om te gaan na dit wat betroubaar is in hulle lewens. Gebed en lof aan hulle saligmaker. Geliefdes, menigte male sukkel ons om in nood met volle vertroue op die Here se naam te roep in gebed. Want ons het nog nie geleer wat gebedslewe beteken nie. Vir Paulus en Silas kon middernag in die tronk vasgemaak met boeie die donkerste tyd in hulle lewens gewees het. Maar nee, dit was 'n tyd waar gebed en lofsang die duidelikste weergalm het van die koue mure van daai tronk. Dwight Moody het geskryf, elke groot beweging van God kan teruggetrek word na 'n knielende figuur. Terwyl Paulus en Silas hier sing en bid, gebeur daar 'n wonderwerk. 'N aardbewing ruk die fondamente van die tronk en die deure gaan oop en elke sel en die boeie val af van elke liewe gevangene. Elke gevangene, vertel die Bybel vir ons, het na Paulus en Silas se gebede en lofsang geluister voor hierdie wonderbaarlike gebeurtenis. En dit is die lewe in Paulus en Silas wat die harte van die gevangenes aangeraak en almal bly in hulle selle. Die lewe wat hulle ervaar het dat in hierdie donker periode van Paulus en Silas is hulle nog steeds besig om te sing en te bid. Nou kom ons stop net hierso vir 'n rukkie. Want hierdie gedagte het my nogal laat verder dink. Ons weet Paulus en Silas is onregverdig in die tronk gesit. Of althans volgens ons oortuiging. Ek is seker die stadsbevelvoerders het gesê nee, hulle is regverdig in die tronk. Maar ons weet daar's nie eintlik rede gewees behalwe dat hulle die evangelie verkondig het nie. Maar gewoonlik is meeste wat in die tronk is skuldig aan een of ander oortreding. Is dit nie waar nie? Ja. 'N tronk is nie vir onskuldige mense nie. Besef ons dit. Dis wat hier so plaasvind. En dit kan ernstige sake wees, soos moord en roof. Nou ek neem aan dat as ek 'n skuldige was, wat tereg gestaan het op tronkstaf of selfs erger doodstraf, sou ek toe die boeie afval en die deure oopgegaan het, die hassepad gekies het. Ek sou gevlug het, sou mens nie. Maar wat van regverdigheid moet ons onsself afvra? Geregtigheid. Wat van die gevolge van my dade dra? En dit het my laat dink aan God se aksie in hierdie verhaal en die les wat ons kan leer vir vandag. Dit is insiggewend dat Paulus en Silas se bediening in die tronk het die harte van die gevangenes so aangeraak dat nie een het ontsnap uit hulle sel nie, maar almal het gebly sit.
herleving en die aanvaarding van die evangelie in elkeen van onze levens gee ons nie vryskelding van gevolgen van ons acties nie. Dit is een harde les om te leer. Die genade gee ons nie vryskelding van die loon van die sonde, of die genade gee ons wel vryskelding van die loon van die sonde, maar genade roep ons ook tot verantwoordelijkheid vir ons doen en late teenoor ons naaste, en gee ons die nodige kracht en vrede om recht te maak en die gevolge te dra van hierdie doen en late. God het nie hier die moordenaar laat ontsnap, sodat die familie wie een geliefde verloor het weens die moord, in vrees kon leef nie. Nee, herlewing in hierdie gevangenisse hart het hulle verantwoordelik gemaakt en heel waarschijnlijk een vrede bewerkstellig, wat lof en danksegging in hulle aangewakker het, selfs soos die boeie weer aangesit word en die deure toegesluit word. Herlewing in die tronk het harte aangeraak, soveel so dat die geharde krimineel gewag het in sy sel vir die sonopkoms en die lot wat sou bepaal word. Want dit was die regte ding om te doen. Deurdat die boeie afgeval het en die tronk deure oopgewaai het, het God nie die gevangenes vrye teels gegee om te maak wat hulle wil nie, maar was dit 'n sinnebeeld van die kettings en boeie wat geestelik van hulle hande afgeval het, of hulle voete. Dit was simboliek vir die kettings van sonde wat gebreek word en die deur van genade wat oopstaan vir elke gevangene. Die Paulus en die moordenaar. Gebed en lofsang het die evangelie tasbaar gemaakt en in hierdie donker nacht, in hierdie koue sel, met hierdie harde kettings aan hulle hande en voete. Glo u dat gebed en lofsang dieselfde vir ons kan doen, soos ons ook onsself in 'n soortgelyke situasie bevind? COVID het omtrent 'n simboliese tronk vir die mensdom geword. Daar is baie wat met swaar kettings probeer beweeg in 'n donker sel omring deur geslote deure. Daar is baie wat met swaar kettings probeer beweeg in 'n donker sel, oh, ek het dit nou net gesê. Maar ek kan dit weer sê. Daar is baie. Kan u die lig sien? Is daar een lied in die hart? Miskien nie. Maar dit is hoekom ons hierdie Sabbat in hierdie kerk sit. Dit is hoekom ons lofsange saam Paulus en Silas sing, ons broer of ons sister, en hoekom ons dinsdag in bidtuur saamkom om die Here tegemoet te tree in lof en eer. Dit is hoekom die jong mense woensdag en vrydag tyd maak om lof en eer aan God te bring in gemeenskap. Dit is hoekom ons sabbatmiddag strewers, baanbrekers het vir ons kinders. Paulus en Silas het nie die tronk gesien en begin dink aan redes hoekom hulle nie kan sing en nie bid nie. Nee, hulle het die tronk ervaar en besef die donkerste tyd, middernag, is juist die tyd wat gebed en lofsang brood nodig is. En herlewing het gevolg. Elke groot werk van die Here kan teruggetrek word na knielende kerk. Paulus en Silas het vir ons geleer dat ons fokus as gemeente in hierdie tyd nie op die tronk en hoe die tronk saamgestel is moet wees nie, maar op die krag van die Here. Romeine 1 vers 16 sê vir ons dat die evangelie is die krag van God tot verlossing. As gemeente is ons boodskap die evangelie. Punt. Ons lees verder in die verhaal hoe dat die bewaarder heel angsbevange sien hoe die tronk lyk en weet dat allemaal het ontsnap. En in daai tyd sou daar nie 'n kommissie geloods geword het om te hoor wie het wat gedoen nie. Sy kop sou gerol het, letterlik. Maar net soos hy sy swaard uithaal om sy eie lewe te neem, keer Paulus om en stel hom gerus dat allemaal nog in hulle selle gebly het. Hy hoef nie te bekommerd
bekommerd te wees nie. Weereens moet ons besef wat hier ter sprake is vir die bewaarder. Ons lees net een paar versies verder dat hy wel een hele huisgesin gehad het, een familie gehad het. Hy was bereid in die teenwoordigheid van die hopeloosheid van sy situasie om sy eie lewe te neem. Broers en susters, ons leef in 'n tyd waar die selfmoordsyfers skrikwekkend is. Daar gaan nie 'n dag verby wat ek nie 'n pasiënt of twee sien wat hulle eie lewens wou beëindig het nie. Suid-Afrika het die tweede hoogste selfmoordkoers in die wêreld vir mans en die derde hoogste vir vroue. Volgens die statistiek wat ek die week gesien het, is ons die hoogste as jy daai twee kombineer in die wêreld. Die hopeloosheid wat mense in die sig staar is 'n realiteit en hier kry ons 'n voorbeeld van iemand wat net nie meer kon nie en sy swaard uithaal om sy eie lewe te neem. Nou let op hoe dat perspektief ter sprake is in hierdie verhaal. Dit wat vir Paulus en Silas en die ander gevangenes 'n wonderwerk was, die tronk wat oopgaan, is vir die bewaarder 'n doodsvonnis. Ons moet versigtig wees hoe ons met mense werk. Ons eie perspektief baie keer afdwing op andere. En ons kan voorbeelde van dit gebruik, maar ek dink julle kry die punt. Sou Paulus en Silas in die ander gevangenes weggeloop het, sou daar 'n gesin sonder 'n broodwinner en 'n geliefde man op daardie oggend wakker geword het. Paulus en Silas het geweet dat die tronk nie eintlik mag gehad het oor hulle nie. En daarom, omdat hulle fokus die evangelie was, kon hulle die nood van die hopelose bewaarder raak sien. En Paulus skree uit: "Stop. Ons is hier vir jou." Dit het nie oor hulle gegaan nie. En oor hoe hulle gebed die tronk geskit het nie. Nee, dit het gegaan oor die medemens en hul saligheid. Kan ons as gemeente ook 'n stem uit die rommel wees wat skree, "Wag, ons is hier vir jou." Kan ons aksies 'n lewensboei wees wat uitgegooi word, waar die hopelose staan met 'n swaard in hul hand. 'n Wonderwerk vir my kan deur die oë wat nog nie genade ervaar het nie, soos 'n doodsvonnis lyk. Dit is net wanneer ons die waarde van die medemens, ja selfs die bewaarder, kan sien, wat die wonderwerk tot volwaardige vervulling kom. 'n Siel word gered. Daar is 'n nood soos ons nog nooit tevore wat deur ons land trek. 'N Hopeloosheid wat selfs kinders nie vryspring nie. Nuwe lewe. Herlewing is nodig en dit begin hier onder ons. 'N Gemeente wat bidtend lewe, op ons knieë vertoef in gemeenskap. Mense staan hopeloos voor die bourommel wat hierdie wêreld het om te gee. Ons het 'n boodskap wat hard uitroep soos Paulus aan die bewaarder: "Stop, ons is hierso." Maar dan moet ons daar wees. Dit help nie, Paulus het 'n briefie gestuur, ons was daar gewees nie. 'n Boodskap wat lewens nie kan red op hierdie aarde nie, maar vir die hiernamaals ook en die ewige koninkryk van God. Ten slotte, broers en susters, ek wil 'n ondervinding van Dr. Langeberg, 'n sielkundige wat spesialiseer in traumaberading, deel met u. Sy het menigte boeke al geskryf oor hierdie onderwerp, maar in haar boek Suffering and the Heart of God vertel sy die storie van hoe sy Cape Coast Castle in Ghana besoek het. Dit is een van die plekke waar slawe bymekaar gemaak was en aangehou was om verkoop te word aan die slaweskepe. Die toergids het hulle in die kerker, en ek het moes gaan opsoek wat is dungeon in Afrikaans, en dis die woord kerker, so vir die wat nou nie geweet het nie, dungeon, kerker. Gevat waar die, toe vat hulle in die kerker in, waar die slawe aangehou was.
Hier het haaglike dinge gebeur met mense. Hulle was erger as diere hanteer. Soos dat hulle al hoe dieper ingegaan het, tot op 'n punt waar dit die donkerste en mees haaglikste omstandighede was. Die plek waar daar gegeesel en gemartel was, vra die toergids vir hulle om op te kyk. Donker. En soos wat hulle opkyk, vra hy hulle wat hulle dink reg bokant, loodreg bokant, hierdie kamer is. Almal het probeer. En uiteindelik het hy gesê die kapel. Die kerk. Loodreg bokant hierdie doodsvonnis was die kerk. Terwyl die gesange Sondag gesing was, het die geskree van die slaaf geëcho deur die kerker. Wanneer daar gepreek was oor die genade van God, het die slaaf doodgegaan van honger en beswyk van sy wonde onder die kerk. Sy gaan verder om te sê, maar ons weet, dit is nie die regte prentjie van Christenskap nie. En sy gaan verder om die stelling te maak, wat ek rofweg vertaal en saamgevat het, die mense van daar die kapel het die geleentheid gemis om te sien dat die voete en hande van Jesus besig was onder hulle, nie tussen hulle nie. Wat se kans het hulle nie gemis om te werk waar God besig was om te werk nie. Sy voeg by dat wanneer die Christen vandag net sal kyk en sien hoe die mensdom ly, sal hy besef dat trauma die grootste missieveld is van die 21ste eeuw. Paulus en Silas het daardie aand die evangelie tasbaar gemaak. Die uitvloei van 'n lewe van gebed en danksegging het herlewing teweeggebring in die tronk, tydens die donkerste uur, en dit het werklik waar lewe ingeboesem vir meer as een siel, vir al die hopelose bewaarder op die oever van opgee. Herlewing in tye van nood is lewensbelangrik, broers en susters. Kom ons loof God en bid tot hom, soos ons hierdie tye van nood navigeer. En mag dit wat hier gebeur, lewe beteken vir die mense met wie ons in aanraking kom. Amen. Kom ons buig ons hoofde, dan bid ons saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons tree in gebed na U. Vader, ons leef in donker tye. Dit wil voorkom asof dit die middernag is. En ons weet dat U los ons nie alleen nie. Mag ons fokus heeltemal op die evangelie hou. Die goeie nuus van U. Sodat wanneer daar dinge rondom ons gebeur, dat ons die siele kan sien wat U genade nodig het. Maar ons moet eers op ons knie wees en erken dat ons het U genade ervaar. Dis my gebed in U heilige naam. Amen. Sing net die slotgebed saam.